Oh my. Een beest van een vis. Hou net die stok lekker hoog en lekker styf die hele tyd, né? Dis nie my vis nie. Ja. Julle wat ek vir eers keer. Wat was dit so verskrik? Mooi seun. Jy sien, maak jou eie vis vas. Kom maar. Ja. Jy right seun? Ja man. Kom, hier is al gelopen terug. Dis lekker, né? Ja man. Love it, love it, love it. Dis lagdag man, lagdag. Ja, is helemaal lekker doen. Ik wil wel eens stoppen. As het trekken. Voel het. Ik voel wel lekker om. Lekker. Ja, dat voel ik alweer gevangen. Met de telefoon. Kijk, dan moet je niet op je splitsteen deze hoog. Ja man. Yes, maar is kwaad. Hij wil hard zijn, dat hij ons gewoon. Dat hij ook kan. Trek je, trek je. Hoor die punt van die boot is het nodig is. Hoor hem voor de boorkant gaan op de boord. Zie je wel? Nieuwe trek. Kijk, het is een groot vis. Oh. Ja. Hoe lekker. Oh my. Een beest van een vis. Lig, getrof. Oké. Kop eerste. Anu.
gaan boord. Sit. Right, doen weer dieselfde, lig sy kop vir jou pa. Is okay? Sy laaste 2 draadjies. Okay, lig hom nou, lig hom. Alright, hy net jou stop weg van die boot af, is al. Sit. Hy gaan nou stop, hy klaar. Sit. Yes! Wat so? Dat is Sienna. Papa. Nou kan ik zo mooi vertellen. Jo. Dis al my baie mooi is. Ja. Dit is een kilo nie. Ja. Net Jon. Ja. Wil jy gaan? Ja, dat is maar. Hey. Gaan. Jy mooi swem my. Ja. Ja man. Wat is dit? Mooi. Yes. Dit is awesome. Wat het jy aan haar voorhou? Is dit nie 'n pylstert nie? Kijk, daai vis, Anu. Jo. Kijk daai vis. Yes. Wat is dit? 'n klipvis. Ja, dit is Een mooi vis. Dit is 'n vet vis. Hy is nog nie klaar nie hoor. Kijk, dit is 'n sharpie. Ja, hulle is baie kere is hulle dieselfde size. Okay. Ik ben net van Rio. Nee, dis reg. Ik ben erg goed. Ja. Yes! Hy's groter. Wat is dit? Ek gaan nog een met jou. Moet jy terug. Ek kan hom maar drop. Ja. Vat so. Ja, dankie. Vat so. Julle twee uisters.